Hartlik goeiemôre broers en susters, dis dinsdagoggend die 5de Oktober, weer eens net 'n voorreg om mekaar te mag groet in die mooi naam van ons Here Jesus Christus. Hierdie hele week is ons besig met die tema van bitterheid en wat die effek van bitterheid op ons gees en op ons menswees uitoefen. Die moment wanneer ons bitterheid in ons lewe toelaat en 'n vastra plek gee, het ons gister vir mekaar gesê dat dit bring selfregverdiging ter tafel. Nou, bitterheid laat die mens die taak van selfregverdigmaking oorneem. Dit wil sê, die mens wil homself regverdig. Of ek nou reg is, en of ek nou verkeerd is, dis naderhand nie meer vir my ter sprake nie. Want al wat nou saak maak is dat ek eintlik myself aanstel as 'n regter in hierdie saak. Omdat ek my eie ek nou op die troon laat klim, is dit my eie ek wat nou regter oor die situasie is. En daarom veroordeel die eie ek onmiddellik die bron waaruit die verontregting kom. En die moment wanneer ek dan hierdie bron, dikwels 'n ander mens, veroordeel, spreek ek myself mos nou in die proses eintlik vry. Geliefdes, kom ons sê dit is anders. Vanuit bitterheid ontstaan selfregverdiging waar ek sê ek het nie skuld nie. Dis alles die ander een se skuld. En uit dit outomaties is dit dus 'n stuk veroordeling. Nou mag ons oordeel, mag ons veroordeel. Jong, dis 'n moeilike een. Ek dink die kerk het 'n profetiese taak en soms mag ons wel teregwys. Veroordeling moet ons baie versigtig mee wees. Ek het al gehoor dat gelowiges ander gelowiges veroordeel. En in my eerlike opinie is dat dit kom uit 'n stuk selfregverdiging wat weer gebore is uit bitterheid nie waar nie. Want in Romeine 8 vers 33 staan daar geskryf en is eintlik so kosbare teks. Wie sal beskuldigings inbring teen die uitverkorenes van God? En dan antwoord die teks self, nê? God is dit wat regverdig maak. Dit is God se voorreg om sy kind te beskerm en te regverdig. Met ander woorde, wie is ek om 'n medegelowige, 'n ander kind van God te beskuldig en op die einde van die dag te veroordeel? Dit is net God wat dit mag doen. Daarom, broers en susters, laat ons regtig baie versigtig wees om bitterheid in ons lewe 'n vaste plek te gee. Want jy hoor dadelik, bitterheid is die bron waar die eie ek regter word in my lewe en dan noodwendig begin oordeel en veroordeel. En dit is nie ons taak en roeping en werk as kerk en gelowiges nie. Mag ons dus vas staan en die Here vertrou, mag ons die Heilige Gees sagkens toelaat om die bitterheid uit ons lewens uit te vervang met God se sagte liefde. Mag dit ook in hierdie dag vir u waar wees. Môre kyk ons dan natuurlik na dit wat uit veroordeling uit na vore tree. Die woordjie wraak. Ja, jy het reg gehoor. Wraak. Mag u 'n wonderlike dag hê. Ons hoor en sien mekaar môre, selfde tyd, selfde plek. Mag die Here jou vashou. Mag hy jou seën en mag hy in sy liefde leef vandag. Amen.